Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White, die metropool van die wêreld. En die stad het die son of die maan nie nodig om in hom te skyn nie, want die heerlikheid van God het hom verlig en die lam is sy lamp. Openbaring hoofstuk 21 vers 23. Daar is die nuwe Jerusalem, die metropool van die verheerlikte nuwe aarde. En jy sal 'n sierlike kroon wees in die hand van die Here en 'n koninklike tulband in die hand van jou God. Jesaja hoofstuk 62 vers 3. En sy lig was soos 'n baie kosbare steen, soos die kristalhelder jaspissteen. Openbaring hoofstuk 21 vers 11. Die strate van die stad is geplavei met suiwer goud. Die poorte van die stad is van goud beset met parels. Die rykdom wat hier verkry word, kan verteer word. Daar sal geen dief nader kom nie. Geen mot of roes sal verderf nie. Jy sal 'n onverganklike skat hê wat jy nie in gevaar kan wees om te verloor nie. En nag sal daar nie wees nie in die stad van God. Niemand sal rus nodig hê of begeer nie. Daar sal geen moegheid wees om die wil van God te doen en sy naam te prys nie. Ons sal altyd die varsheid van die oggend voel en altyd ver van sy einde wees. En hulle het geen lamp of sonlig nodig nie, omdat die Here God hulle verlig. Openbaring hoofstuk 22 vers 5. Die lig van die son sal vervang word deur 'n straling wat nie pynlik verblindend is nie, maar wat die helderheid van ons middaguur onmeetbaar oortref. Die heerlikheid van God en die Lam oorstroom die heilige stad met onverwelklike lig. Die verlostes wandel in die sonlose heerlikheid van die ewige dag. En 'n tempel het ek nie daarin gesien nie, want die Here God die Almagtige is sy tempel en die Lam. Openbaring hoofstuk 21 vers 22. Die volk van God is bevoorreg om ook gemeenskap met die Vader en die Seun te hê. Want nou sien ons deur 'n spieël in 'n raaisel. 1 Korintiërs hoofstuk 13 vers 12. Ons sien die beeld van God weerkaats soos in 'n spieël, in die werke van die natuur en in sy handelinge met mense. Maar dan sal ons hom van aangesig tot aangesig sien, sonder 'n dowwe sluier tussenin. Ons sal in sy teenwoordigheid staan en die heerlikheid van sy aangesig aanskou. Laat ons vasstel dat, al kost dit alles, ons die hemel sal hê en deelgenote van die goddelike natuur sal word.